Hierdie Dinsdag het ons steeds die regte bestanddele vir donderbuie om te ontwikkel oor dele van die Kaapprovinsies, maar slegs 'n lae risiko dat die donderbuie hewig sal raak. Daarom 'n geel vlak 1 waarskuwing in plek vir hewige donderbuie met swaar neerslae, haal en skadelike winde oor die sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap, so hier is jou voorspelling. Oornag tot Dinsdagoggend sal 'n band mis in beweeg langs die Weskus en die kus van Namibië, met donderbuie wat verwag word oornag tot Dinsdagoggend oor die suide van Namibië en op plekke in die Noord-Kaap. Dan verwag ons ligte reën die oggend oor dele van Noordwes, die Bosveld en op plekke in Gauteng, met mistige toestande oor die Hoofveld en die binneland van KwaZulu-Natal. Teen die middag is enkele tot verspreide reën en donderbuie moontlik oor dele van die Noord, die Wes en die Oos-Kaap, ook rondom Lesotho en in dele van KwaZulu-Natal en die suidelike Drakensberge. Oggendreën is moontlik oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal, sowel as op plekke in Noordwes, die Bosveld en Gauteng. Nou, noordoostewinde sal steeds fris waai langs die kus van die Oos-Kaap hierdie Dinsdag. 'n Ligte aanlandige vloei van lug sal koeler weer bring vir Kaapstad en die omliggende gedeeltes, met suidweste winde wat later fris sal waai rondom die Weskus en die kus van ons buurland Namibië. Nou, in die Wes-Kaap het ons daai aanlandige vloei van lug wat koeler weer sal bring vir die kusgebiede, met 28 wat nou verwag word in Kaapstad, mistig aanvanklik rondom die suidwes en die Weskus, later 'n meestal sonskyn en baie warm middag oor die binneland met 37 in Worcester, 36 in Robertson. Enkele donderbuie sal strek oor dele van die Karoo, die Klein Karoo en so ver suid as dele van die Tuinroete. Dan verwag ons temperature rondom 30 in Beaufort Wes en Graaff-Reinet, waar enkele donderbuie ook moontlik is Dinsdagmiddag. Dit is uiters warm oor die binneland van die Oos-Kaap met 35 in Adelaide, 32 in Bisho. Noordoostewinde waai fris tot sterk rondom die Ooskus, waar dit ook warm is met 29 in Oos-London en slegs enkele donderbuie moontlik in die omgewing van Lesotho in die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Aanvanklik mistig oor die binneland van KwaZulu-Natal, later temperature in die middel tot hoë 20s met ligte reën die oggend moontlik rondom Richards Bay. Oor die Hoofveld sal dit aanvanklik mistig wees, later gedeeltelik bewolk tot bewolk met temperature in die lae tot middel 20s, maar temperature in die hoë 20s rondom die plateaurand en in die Laagveld. In Limpopo is dit gedeeltelik bewolk tot bewolk met temperature in die middel tot hoë 20s, oggendreënbuie moontlik in die Bosveld. Oggendreënbuie is ook moontlik oor die noorde van Noordwes, later is dit bewolk met ligte reënbuie wat steeds kan voorkom rondom Mahikeng en Klerksdorp, temperature in die middel tot hoë 20s met enkele donderbuie teen die middag moontlik hier oor die weste. In die Noord-Kaap verwag ons aanvanklik mistige toestande rondom die Weskus, oggendbuie moontlik rondom Upington, later verspreide buie moontlik oor die sentrale gedeeltes, waar die weerdiens daai geel vlak 1 waarskuwing uitgereik het vir hewige donderbuie. 'n Matige tot warm middag in die Vrystaat met temperature in die middel tot hoë 20s. Dit is droog en gedeeltelik bewolk. Dan in Gauteng is dit 'n koue oggend aanvanklik met 11 in Johannesburg, later temperature in die middel 20s. Dit bly bewolk met oggend ligte reënbuie hoofsaaklik moontlik oor die suide van Gauteng. In ons buurland Namibië verwag ons mistige toestande oor die kus rondom Lüderitz en Walvis Bay en dan enkele buie in die omgewing van Windhoek en Gobabis wat versprei sal wees hier oor die verre oostelike gedeeltes. Teen Woensdag sien ons steeds reën en donderbuie wat sal strek oor dele van die Kaapprovinsies, nou versprei sal raak oor dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Dit bly droog in en om Gauteng en 'n lieflike dag rondom Kaapstad met 27 die middag hier. Teen Donderdag sien ons winderige toestande rondom Kaapstad, ligte reënbuie nou moontlik rondom die tuinroete. Andersins sal dit meestal droog wees oor die westelike en sentrale gedeeltes van die land. Dit bly ook droog in Gauteng met enkele donderbuie wat nou kan strek oor dele van KwaZulu-Natal en Mpumalanga. Alles al van my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens vir jou gunsteling weerdiens.